Okay, Jaco, so ons het nou nou dag het jy vir ons gou gewys hoe die groot veelhede werk met hierdie Damit Dam Sealer. Maar nie almal van ons het daai groot goeders nie. Hoe kan ons hierdie in my hand gestop? Hoe werk dit? Dis nou vir kleiner veelhede, vir kleiner spasies, dalk 'n dam by die huis of suits. Hoe kan jy ons 'n bietjie wys hoe werk dit nou met hierdie? Soos ons gesê, dis lekker om dis wat Damit lekker maak het verskillende applikasie-metodes. So vir jou klein dammetjie by die huis en klein kanaaltjie of wat ook al wat jy wil doen, gee ons die handstrooiertjie en al wat jy doen is dis daai ouetjie. En dan al wat jy doen is hy gooi so 3 meter ver wat ver genoeg is jy 'n klein dammetjie het van sê 10 by 10 meter kan gooi jy 3 meter ver. Ja, hy sal op sy voorkant is so. Ja, so jy trek snellerkie aan die onderkant, jy gaan nou so uitgooi daai kant toe. Trek jy snellerkie en dan draai die slinger en dan as jy 'n klein dammetjie wil seel, dis hier hetzelfde by die huis. En weer eens, hierdie kristalletjies word nou dik en taai en so hulle word omtrent tussen 200 en 300 keer hulle grootte. Hulle bind aan die onderkant met jou materiaal van jou dam. En in effek al wat jy basis doen is jy maak jou eie klei waar jy nie klei het. So dan kry jy klei jou vakansie. Marco, yes, dit gaan nou al daai klein gaatjies opstop waar daai bes gaan deursoek. Sê, daai handstrooier, hoe het hy 'n sifie en hoe fyn is hy wat hy kan uitgestrooi? Dis 'n gewone kunsmisstrooiertjie, jy kry dit by enige koöperasie basis. Okay. Dis 'n gewone kunsmisstrooiertjie, hy het een of twee settings wat hierdie site help, maar slice nie, met jy kan groter maak en dis maar dit, is baie eenvoudige ding, maar werk baie. Die groot ding van Damit is, jy moet dit nie met die hand ingooi nie. Yeah. Jy moet dit egalig oor die oppervlakte van die water versprei en dit is wat dit dan sit jou ideale applikasie. Okay, so as 'n ou chick nommer 1 na aan sit, dan sal jy daarom lekker koerplek ook kan maak by sy kar. Ja, dit sal werk. En hy gaan ook strooi saam met die ding. Okay, nee, lekker.